Hallo Jelle. Hallo die wat die so. Jelle is ingeskakel by Vlog Brita. Ons is vandag op pad na Atlantic Studios toe waar ons seisoen nommer 2 van Wat Maak Jy gaan skiet. Ons is baie opgewonde. En kom ek gee julle gou net 'n recap wat laas gebeur het. Check hom. Yo guys, wait for the camera. Okay, everybody's taking selfies. Yep. Always gets to me. Gets me. Ek het gedink ek gaan julle weer 'n bietjie wys wat agter die skerms gebeur van 'n realiteitsprogram. En om eerlik te wees, 'n realiteitsprogram is nie altyd baie realiteit nie. Just putting it out there. Ons het nou net hier aangekom en Anne Hirsch sit in haar curry langs my. Hi, hello and welcome to the Anne Hirsch Show. My name is of course still Anne Hirsch, my show, yes. And I just want to be playing it cool because, you know, we're shooting together. Massive studios, hulle skiet Suidooster en kyk net se kwela hierso. En blijkbaar is acteurs mense wat baie dors word. My dressing room, this baie VIP style. You see, hier is my no entry sign. So geen ander mense van die publiek kan daar ingaan nie, want ek moet gefokus raak. Weird films, die city crew. En sê hallo vir die vlog. Hallo vir die vlog. Vlog Boeta. Hallo. Hi Sintane, hi Bernadette. Hi, ek Sintane skipte. Ons het nou net klaar geëet. Check hier zo, studio food. Pretty good. En a view. Met karre. Industriële area. Yes, hier is nog als een mission om uit te kom. Is oorals mense wat goed skiet vir TV. Ons kyk wat gaan hier aan. Next. Introduce yourself, the famous meneer Armand Hubert. Maybe it's make-believe, but I know what I see. Armand, Mark, Katie, Hanku and Roy Wayne. And the idea likes to open some 41. Yeah, it likes to open it. The faster we're falling, we're stopping. Oh my god, yeah. Sweep. Guest and crew only. Not too shabby. Okay, the set for the heel eerste keer. Seisoen 2, Armand Hubert, vat ons die deur. Kyk hoe mooi. Yes. It's huge! Ons is terug hier op stel van Wat Maak Jy. Kom ek wys gou vir julle 'n bietjie hierso. Hier is 'n paar fancy kameras. Dis daai en daar. Dis baie ligte, green screen. Swart dak. Nice. Voor ons daarby uitkom, gaan ons eers gou jou profile video skiet. Hierdie week op Wat Maak Jy? Ek is Vlog Brita. Ek en my teammate Sintane sê hulle vir die kijkers. So I ask you. Ons houd op vir... Ons het so pas klaar gemaak hier by Wat Maak Jy. Hoe was dit, Armand? Who won?
Armand one because he's got a number one hit single. Not once, twice, three times. Thanks, dude. Sherlyn, say goodbye to the vlog. Bye-bye, vlog. Ek hoor dit net. As ek nie iets reg doen nie. Is reg. Sê goodbye vir die vlog, Anne. Goodbye vir die vlog, Anne. My music.